Hartlike goeiemôre van my kant af, wat 'n wonderlike voorreg om so saam met u te wees en mag die Here vir ons ook ryklik saam seën. Hierdie is tarantale en die tarantaal se naam kom eintlik van die Franse woorde af, naamlik hoender en gespikkeld, soos eintlik 'n gespikkelde hoender, soos hulle daarna ook verwys. Ons het al vir hulle ook byname gegee, naamlik staatshoendertjies of dan ook polisiehoenders. En dit is ook nou die tyd waar hulle ook besig is om so 2-2 af te paar en waar hulle besig is om eiers te lê. Hulle lê so tussen 5 en 10 eiers en dit is ook dan nou hulle broei tyd. Ek onthou dit as my pa dan ook vir ons gesê dat my ouma sy koek wou gebak het, dan het sy hulle uitgestuur om as hulle tarantaal eiers gaan by mekaar maak het om dan ook so 'n bron van voorsiening ook te wees. Soos die Here Jesus Christus ook vir ons 'n wonderlike bron van voorsiening. Ons sien dit ook in hierdie boek Jeremia waar die Here Jesus Christus dan ook uitgebeeld word in hierdie tipe, naamlik dat Jeremia tipe is van die Here Jesus Christus. Ons sien dit in hierdie gedagtes wat ook vir ons uitgewys word dat hy 'n profeet met 'n gebroke hart was. Jeremia 8:18. Ag, kon ek maar opvrolik in kommer. My hart is krank in my. Ons weet dat die Here Jesus Christus ook 'n man van smarte was. Jesaja 53:3 sê, hy was verag en deur mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid. Daardie hart wat krank is, oor kosbare siele, mense wat verlore is, daarom dat die Here Jesus Christus ook, toe hy daar gebuig het, in Getsemane, maar nie net sekerlik oor homself nie, maar ook vir die sonde van hierdie wêreld. Sy hart krank geword daaroor, en weet ons dat hy 'n man was, vir meer mense hy gelaat wou verberg. Hoekom? Want hy was geslaan vir ons, sodat ons ook in hierdie hele saak sy verlossing, maar ook sy genesing kon smaak. Hy het geween oor mense, Jeremia 9:1, ag was my hoof maar water, in my oog 'n fontein van trane, dan sou ek dag en nag beween, die wat verslaan is van die dogter van my volk. Jeremia wat oor hierdie volk geween het, wat die erns van die saak besef het, en dit wat God aan hom kom openbaar het. Hoeveel te meer nie Jesus wat geweet het, wat met hierdie volk van hom ook sou gebeur het, as hy dan uitgeroep het, Jerusalem, Jerusalem, ek wil jou soos kykens by mekaar maak, soos 'n hen haar kykens by mekaar maak, maar jy wou nie. Hebreërs 5:7-8 lees ons, hy wat in die dae van sy vlees gebede en smekinge met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor is uit die angs. Hy, al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het, verwysend na die Here Jesus Christus, wat in groot benoudheid was. En weet ons ook, dat hy die verlosser van hierdie wêreld sou word, maar nie sonder dat daar 'n traan oor sy wange vir hierdie ou wêreld geloop het nie. Mag ons weer so behoefte het om voor die Here te buig vir hierdie ou verlore wêreld, en dat ons by die Here Jesus Christus sal leer. Hy wat, soos die woord van die Here sê, van sy vlees gebede en smeking met sterk geroep en trane aan hom geoffer het. Ja, 'n ware offer van gebroke hart oor kosbare siele. En dan sien ons dat hy sonder vrees sonde geoordeel het. Jeremia 11:21. Daarom so spreek die Here aangaande die manne van Anatot wat jou lewe soek en sê, jy mag nie profeteer in die naam van die Here nie, anders sal jy sterwe deur ons hand. En weet ons dat hierdie man, sonder om te skroom, het hy die naam van die Here aangeroep, het hy vir mense vertel van hierdie wonderlike verlossing wat daar is in die Here Jesus Christus. Jesaja 53:7, hy is mishandel alhoewel hy onderworpe was, en hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na die slagplek gelei word, en soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders, ja, het sy mond nie oopgemaak nie. Dit word ook gesê van Jeremia, Jeremia 11:21 en dan ook vers 19, maar ek was soos 'n maklam
wat hulle lei om te slag, en ek het nie geweet dat hulle planne teen my beraam het nie. Laat ons die boom met sy vrugte, en dit is wat hulle vir hom sê, verwoes, en laat ons hom uitroei uit die land van die lewende, soos so dat aan my naam nie meer gedink word nie. Dit na die Here Jesus Christus ook, waar hy dan ook as lam gelei is na die slagplek, om in u en my plek dan ook te sterwe. Mag ons dan ook hierdie wonderlike genade in hierdie boek Jeremia ook sien, dat die beeld van die Here Jesus Christus in ons hier voorgehou word, en dat ons ook maar tot die Here sal roep, en besonder vir kosbare siele in die tyd waarin ons lewe. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die beeld wat vir ons voorgehou is, en mag ons ook maar buig voor u vir kosbare siele in hierdie tyd. Amen.